Die dag van die Here. Dis 'n frase in die Bybel wat godsdienstige mense gebruik, gewoonlik wanneer hulle van die einde van die wêreld praat. Ja, dinge soos Armageddon of die Apokalips. Dalk ken jy hierdie beeld van Jesus wat op 'n wit perd terugkom. Hy het 'n swaar om die laaste oordeel te bring. En almal wil weet, hoe gaan dit alles gebeur? Baie van hierdie beelde kom uit die laaste boek van die Bybel. Maar om dit te verstaan, moet jy teruggaan na die eerste boek. Wanneer die storie begin, kyk ons hoe God 'n wonderlike wêreld skep en dan gee hy mense mag om namens hom daaroor te heers. Maar mense word in die versoeking geplaas deur hierdie geheimsinnige onmenslike karakter wat hulle 'n belofte bied. Julle kan goed en kwaad op julle eie terme definieer en julself in God se plek plaas. En dis presies wat hulle doen. En die gevolglike stories gaan oor die gebroke verhoudings en geweld wat dit veroorsaak. Ja, hierdie belofte skep groot probleme. Nou moet almal hulself beskerm en veg vir oorlewing en hulle gebruik die dood as 'n wapen om mag te kry. Dit lei alles tot 'n storie oor hoe die stad van Babylon gebou is. Of in Hebreëus, Babel. Almal kom bymekaar om hulself tot die plek van God te verhoog. En God weet hoe vernietigend dit kon wees. 'n Hele kultuur wat goed en kwaad herdefinieer asof hulle God is. So, God verwar hulle taal en verdeel hulle. Nou van hier af word Babylon soos 'n beeld in die Bybelse storie. Dis 'n beeld wat die mensdom se gesamentlike rebellie teen God verteenwoordig. Die volgende keer wat ons dit sien, is in die storie van antieke Egipte. Ja, Farao, die koning van Egipte, voel bedreig deur die Israelitiese immigrante. Hy begin al die seuns doodmaak en maak slawe van die res. Dit is regtig boosheid. Ja, Egipte is soos 'n groter, slegter Babylon. Hulle sorg vir hulself ten koste van ander deur boosheid as goed te herdefinieer. En so draai God Farao se boosheid terug op hom. Sy trots dryf hom vorentoe en hy word deur die dood verswelg. Nou, na hierdie groot verlossing, sing die Israeliete 'n lied oor hoe God hulle vegter is wat hulle van boosheid bevry het. En die Israeliete het verwys na hierdie oomblik as die dag. Die dag toe hulle van 'n korrupte stelsel gered is. En elke jaar sedertdien het die Israeliete die dag van bevryding met 'n simboliese maaltyd van 'n offerlam gevier. Dit word Paasfees genoem. Uiteindelik kom Israel in sy eie land aan. Hulle het hulle eie konings en hulle staar nuwe vyande in die gesig. So die vorige dag van die Here, wat elke Paasfees gevier word, begin om hoop te skep dat God die dag weer sal bring om Israel van nuwe bedreigings te red. Nou, buite in die heuwels was 'n skaapwagter met die naam Amos. Hy is deur God as 'n profeet aangestel om skokkende nuus vir Israel aan te kondig. Dat God nog 'n dag van die Here teen sy vyande bring en hierdie keer is die teiken Israel. Wat? Ongelukkig het Israel se leiers ook goed en kwaad vir hulself herdefinieer wat tot korrupsie en geweld gelei het. So, God se mense het soos Babylon geword, het die onderdruktes onderdrukkers geword. Babylon lyk soos 'n lokval waaruit niemand kan ontsnap nie. En so kom die dag van die Here oor Israel. Hulle word verslaan en gevange geneem in ballingskap. En van toe af het Israel onder die heerskappy van opeenvolgende onderdrukkende rykke gelei. Dit is die verhaal waarin Jesus gebore is. Ja, in sy dag was Rome die onderdrukkende ryk oor Israel. So, gaan Jesus Rome konfronteer? Hulle vernietig? Wel, nee. Jesus het die ware vyand gesien as dat die geheimsinnige onmenslike boosheid, die boosheid wat Babylon, Egipte, Rome, Israel gelok het. Die hele mensdom het toegegee aan die bose se belofte van mag. Dit is wat Jesus weerstaan het toe hy alleen in die wildernis was en hy in die versoeking gekom het om sy krag vir eie belang te gebruik. Maar hy het nie. En daarna het hy die uitwerking van boosheid op ander begin konfronteer. Ja, hy het begin sê dat hy na Jerusalem gaan vir Paasfees vir 'n laaste konfrontasie om die boosheid van Israel en Rome te konfronteer deur te sterf. Doodgaan? Ek bedoel, dit voel soos verloor. Jesus sou toelaat dat die bose al sy mag uitput deur sy enigste werklike wapen te gebruik, die dood. Jesus het geweet dat God se liefde en lewe selfs kragtiger was. Dat hy die bose kon oorwin deur die paaslam te word, sy lewe te gee in 'n liefdesdaad. En daardie dag het iets verander. Toe Jesus die bose oorwin het,
het hy 'n nuwe weg gebaan vir enige iemand om uit Babylon te ontsnap en hierdie nuwe soort van mag te ontdek, hierdie nuwe manier van mens wees. Goed, so iets het verander, maar die mag van boosheid is steeds springlewendig en gesond en ons hou aan om nuwe weergawes van Babylon te bou. Jy's reg. En so dui die laaste boek van die Bybel, die Openbaring, op die toekomstige en finale dag van die Here. Dit is wanneer God se koninkryk kom om Babylon die grote, hierdie beeld van al die nasies van die wêreld te konfronteer. Ja, dit is dit, Armageddon, finale oordeel. Hoe gaan Jesus die boosheid oorwin? Wel, weer eens is dit nie hoe jy sou verwag nie. In Openbaring word die oorwinnende Jesus deur 'n bloedige offerlam gesimboliseer. En dan wanneer Jesus op die ou end opdaag op sy wit perd om die bose te konfronteer, is hy bebloed nog voor die geveg begin. Vooraf bebloed, dis 'n vreemde beeld. Ja, dis omdat Jesus nie op soek is na ons bloed nie. Hy het eerder met sy bloed oorwin toe hy vir sy vyande gesterf het. En die swaard is in sy mond. Dis 'n simbool van Jesus se gesag om goed en kwaad te definieer en ons aanspreeklik te hou wanneer hy eens en vir altyd finale geregtigheid bring. En intussen is die dag van die Here eintlik 'n uitnodiging om die kultuur van Babylon te weerstaan. En dit is 'n belofte dat God eendag ons wêreld van korrupsie sal bevry en 'n nuwe orde sal bewerkstellig.